Welkom terug by Nampo Virtueel. Ek is nou hier op die ander verhoog. Ek is nou heeltyd daar op die main stage, maar ek het nou besluit, ek ruil so 'n bietjie met die paneelbesprekings. En ek is gesels met Derek Matthews en hy sou gesels met Tony Ndoro, wat ek dink die gesprek, dit is 'n moeilike een, op 'n ander level gesit het, want dit is die gesprekke wat ek dink hierdie land nodig het. En wat meer gebeur en meer gaan gebeur. So, ek dink die doel van hierdie gesprek is om uit te kom by die hoop en by die toekoms. Maar mens begin by die sleg. So Derek, dankie dat ek met jou kan gesels. Nee, baie dankie vir die geleentheid. Derek, ek wil jou terugvat en ek dink, dis die ding wat as mens terugkyk in die verlede, 'n nuwe jaar wat begin. Jy praat van die januari, ons het planne gehad, almal het planne gehad. Jy het gesê, mense het temas gehad, hierdie jaar is my jaar, 2020 is 2020 vision, daar is konferensies opgewonde, en dan nog voor COVID, wat ons allemaal verras het, seker een van die grootste vrese vir enig iemand, word op 'n plaas aangeval. Jy het lees van dit vir jare, jy is bewus van dit, dit is een swaar gelaaide onderwerp, daar is soveel emoties betrokke. Daai skok, as jy terugkyk na januari, maar nou voor COVID ook nog, jy weet om daai skok te kon ervaar, hoe sal jy die jaar nog steeds opsom? COVID, jy weet, sit 'n skadu oor alles, oor alle type goed wat gebeur, en dit klink miskien vlak as die mense dit sê, in vergelyking met 'n plaasaanval, jy weet, maar soos ons gesels sal jy verstaan, hoekom ek, jy weet, op hierdie stadium kan sê, COVID, jy weet, dat soveel goed gebeur, laat die ou nie, die plaasaanval is 'n gruwelike werklikheid wat gebeur het, maar dis nie, dit is nie al wat gebeur het nie, jy verstaan. So jou vraag is, hoe sal ek die jaar verder opsom? Uit die aard van die saak, deur mekaar, jy weet. As ons die plaasaanval nou sou neem, in die afwesigheid van COVID, jy weet, dan sou daar seker 'n ander genesingsproses plaasgevind het, of dit nou stadiger of vinniger sou gewees het, weet ek nie, maar dit sou anders gewees het, jy weet. So ons moes as gesin, deur een herstel of deur een genesing of deur een verwerkingsproces gaan wat nou deur COVID gereël is of deur COVID beïnvloed is, jy weet, en kan nou seker uit mekaar trek, is dit goed of sleg of wat, jy weet, as ek so vinnig net daaraan moet dink, so hier waar ek nou sit, is dit miskien 'n goeie ding dat COVID daar was, want daar is 'n afleiding, jy weet, COVID was 'n afleiding, maar die geboorte van ons kleinkind, jy weet, die was 'n afleiding. Als goed wat bydra tot wat help om jy weet die herstelproses of die, wel daar sal nooit herstel wees nie, maar die verwerkingsproses aan te help, jy weet. En wat jy nou sê is my baie belangrik, en ek wil praat oor die herstelproses, maar voor dit, en dis ook om ek wil terug gaan in die verlede, as mens kyk na die plaas, die familieplaas, die huis is in 1920 gebouw, jy weet, dit is familie, dit is een geskiedenis, die manier hoe jou leven in hierdie ding is wat perfect moet wees in gaan, en ek dink dis wat een plaasaanval of selfs in die stad, as jy nou een gewapende roofsituasie is, en jy weet, jou brein sê dadelijk vir jou statistiek is teen jou, en jy weet, hier kom nou seer of hier kom nou dood, it steals the joy, it steals the memory, but at that stage, but it can come back, maar die trauma, was jy alert, want ons leer so baie, en ek dink dis wat mens wil leer hier uit, want ons het vinnig gepraat, en mens gaan nooit die onderhoud na jou toe vat nie, maar ek dink ook om ons connected, ons was in 'n gewapende roof in Pretoria, en een jaar daarna was my vrou alleen in 'n roof, in 'n klein dorpie, op haar eie, en ek het gedink gaan doodgaan, en ek is nou nog getraumatiseerd, daar is seker goed trigger points, daar goed, so, en ek is helemaal alert, vir ander mens wat ek was. Ek het die vriend wat saam my daar was in die rooftocht gesê, there's life before the robbery and there's life after the robbery. En as jy nou daai vat, want ek dink is die raad wat ons moet kry, is extra alertness, want ons lees van hierdie goeders. So as jy nou dink, mens verwag het nooit nie. Jy weet, wat is die raad om vrouwens te sê, hoe moet ek op my plaas wees? Wat moet ek doen? Oké. Jornay, ek gaan net, ek wil
net as a deel in Engels antwoord. But please, but it's actually where you're more comfortable with. No, I'm comfortable with, equally comfortable with both languages. But yes. What I want to tell you is important because it was the very first reaction when we got the our hands and feet untied. Sorry, I looked my future daughter-in-law in the eye, and I said to her, "This will not define us. Yes. This is not our life." And I think that's the start of you know what that initial reaction is. We cannot allow something like that, as bad as what it is, to define your future. Because if you do that, you're doomed for, you know, then you're allowing something unacceptably terrible to rule your life. And that in my mind that is not a life. So that was my initial reaction. This will not define us. Okay, so ons my reaksie kan ek nie afdwing op die rest van die gesin nie. Ons was 8 mense in die huis. Elke een van ons individueel het die trauma uniek beleef. Ons het as 'n groep saam berading gekry en op in daai proses het ons gedeel hoe elkeen nou, jy weet, wat was die begin, wat was die in jou eie gemoed, waar het dit begin, waar het dit geëindig, deur 'n proses gegaan van uitpak, jy weet, en dit was so ongelooflik goed om dit as 'n groep te doen, omrede toe kon ons begin begryp hoe het elkeen van ons dit ervaar, en dan leer jy respek vir mekaar en mekaar se vrese of se reaksies en so aan. Ek byvoorbeeld maak 'n keuse, ek gaan nie in vrees lewe nie. So ek sou die volgende aand in my bed geslaap het en heel waarskynlik kon geslaap het, jy weet, nie wakker gelê het nie. Ek kan dit nie vir my vrou of my kinders verwag. Ek kan dit nie van hulle verwag nie, want dit hulle ervaar dit nie soos wat ek het ervaar nie. Daarmee saam sê ek nie ek is onverantwoordelik of onverskillig of ek is Rambo, niks gaan my onderkry nie. Inteendeel. Dit verander jou lewe onherroepelik. So ding. En jy gaan 'n ander benadering hê tot goedjies, sekuriteit, jy weet. Ons het in 'n veldbrand skade aan die elektriese heining gehad. Dit was droogtejare, daar was nie geld nie. Dit was nie vir my 'n prioriteit om die elektriese heining reg te stel nie. Omrede ons woon al 100 jaar op die plaas. Ons het 'n fantastiese verhouding met die plaaslike bevolking. Daar was geen rede om te dink dat enige iemand 'n rede het om my aan te val nie. Ek was nie naïef om te dink dat 'n vreemdeling dit nie kan of sal doen nie. Dit was altyd 'n moontlikheid. Maar daar was net nog nooit 'n rede nie. So die prioritisering van die herstel van die heining was nie my prioriteit nie. Nou sal daai heining altyd in stand gehou wees. Hy sal altyd werk. Want dit is, al is ek nie bang nie vir die res van my gesin en my familie, dit is belangrike goed, jy weet, en dit is die gereedskap in jou kas om jou toekoms te hanteer en jou lewe te lei. So net 'n ander benadering, jy weet, jy kan nie laat dit jou onderkry nie. Jy moet opstaan, jy moet aangaan, jy moet jou werk doen. 'N ander keuse wat ek maak, ek het nie wraak of haat of niks, ek kyk nie elke nie blanke man in die oë en dink, jy weet, is jy die ou wat my gaan aanval of is jy die volgende, in hoegenaamd nie. Ek sê met deernis, my swart kollegas was die eerstes wat by ons aangekom het. Jy weet, dis nie 'n wit swart ding nie, jy weet, dis misdaad en dis onaanvaarbaar, dis absoluut onaanvaarbaar, dit hoort nie so te wees nie. En mens raak al moeg vir die pleidooi na die regering om te sê, doen iets aan die misdaad, en hulle doen net eenvoudig niks daaraan nie. En ek kan nou hier sit in 'n deentjie sing oor misdaad en die regering blameer en al daai tipe goed, maar en ek sal aanhou.
Ek het bepaalde, ervaring van polisiering in die proces, wat eintlik besonder goed was. Ja, die valke was ongelooflik. Ongelooflik, ek het absoluut ongelooflike polisiering ervaar, nee. Maar in die proces het ek, is ek so degelijk bewus van die leemtes wat bestaan. Bijvoorbeeld die plaaslike polisiekantoor, wat nou uit, wat die eerste reaksie eenheid behoort te wees, nee. Hulle moes eers van Bisies Flaps aan die Zoffer toe ry om te gaan brandstof insit, om by die plaas te kan uitkom. Ja. Jy verstaan? Ja. Nou trek die polisiekonstabel of sergeant sy skoene aan, en die omstandighede waarbinne hy moet werk. Hy kom op skof en hulle kan nie eers die hy kan nie eers 'n voertuig vol brandstof kry nie. Die gebou waarin hy werk is bouvallig en vuil en wat. Hoe moet hy met ywer sy werk doen? Jy weet, so daar's bepaalde leemtes wat vir my net opdryf. Yes. Goed wat regering regtig kan doen. Ja, en nie doen nie. Ja, en die basics. Daar is net basics. Dis nog nie eens intelligentie nie. Dis net basics, ja. Ja. Was dit vir jou teleurstelling, wat ek weet dit was? Wat vir my baie interessant was, maar ek sal nou by my punt ook kom, dat die ouens is gevang, en die een persoon het toe nou borgtog gekry, maar hy is 71. En ek was, en ek nou praat met Dok Vafa, en ek wil gesê, jy wil met een ou mens wysheid reel, maar die punt wat ek wil bykom is, en hulle die ouens gevang reg oor die land, ons praat van Alexandra en Middelburg, en maar die punt is, ek dink al was vir lank een persepsie, dat hierdie ouens WhatsApp mekaar, weet, dit is een groep, ons gaan nou die witboere uitroei, maar jy sit met die bende rovers, wat iewers ter een tip gekry het, sit hulle die gang by mekaar, hulle weet nie van die selde plaasaanval, die selde dag in Limpopo nie, it's not the same people, it's crime, it's organized crime wat by mekaar kom, maar daar dit help as hulle gevang is, ek het by eerste roof toch glad nie, my vrou alleen, dit was een geweldige verlichting, toe hulle al twee daarna kan sê, oor die, ons het hulle gevang, wat precies gebeur het, het jy die selde ervaar, maar nou ook met die teleurstelling, en nou ewerskielik, now you have a face. Did it help you, or a bit of a struggle? Okay, hier kom een nadelige effect van COVID in, nee. Want die proces is nou in die wiele gery. Jy verstaan, so hulle is gearresteer, hulle is in die tronk, my laaste, inteendeel, dit was die eerste dag van COVID regulaties, van inperking, wat ek maar na die aanklaar toe is, waar ek die gaan beswaar aantekene teenoor die toestand van die borg. Omdat sekere omstandighede, sekere inligting, was nie in die hof aangebied, toe die borg toch toegestaan is nie. So ek het dit gaan doen, maar en dan moet ek nou in een gesprek soos die baie voorzichtig wees, want alles is sub judice, jy weet. So dis een proces wat nog aan die gang is. Maar ja, ons is teleurgesteld dat die man borg gekry het. Hy is 71 jaar oud en sy vrou was blykbaar swanger en hy moes nou volgens geloof vir haar gaan sorg. En daarom, dis die redes wat aan ons verskaf is dat hy sy borg gekry het. Nou wat van my vrou, wat van my dogter wat swanger was, wat aangeval is. So nee, frustraties, nee. Maar ek sê weer eens, ongelooflike goeie en hoopvolle ervaring van die polisiering. Ons is nou net in afwachting om te sien of die regstelsel gaan byhou, jy weet. Dat is die ding wat ek opkom, wat ek van my voel, ek moet dit vir jou sê, en dit was altyd, mense sê, yes, jy was net op die verkeerde tyd op die rechte plek, en wat my kop geswaai het, is nie, die ouwens is op die verkeerde tyd op die verkeerde plek, because it's my place. It's my space. Absolutely. They at the wrong place at the wrong time. Absolutely. And that frees your mind absolutely. As well. Kijk, die onbeantwoorde vraag is, jy weet, hoe kom hy word by sy werk op een mine gearresteer, hoe kom hy van Middelburg af by my op die plaas uit? Ja. Dit is net ongelooflik. Ons moet politiek praat, in a balanced way. Daar was uiteindelik verlig dat, soos ons president gesê het, en vir ons vice-president, nou, dat Mboza gesê het, hoorie, maar hier is nou onaanvaarbaar, na die een moord, die onlangse moord. Hulle sê het tenminste uiteindelik iets, maar ek denk dit was een baie moeilike politiese spel, wat my woedend maak. Ons het
Maar hy was baie keer amper gekaap deur 'n regse groep wat in elk geval nie van swart mense hou nie. And that doesn't help us. Wat al die gesigte is van o, ons veg vir plaasmoorde. Because we need the government and we need the farmers to be the faces against farmers. Daai weet hoe in die kommunikasie en dit bring dit ook in. By daar is definitief 'n rol van 'n politieke leier wat sê moenie ag niks om 'n wit mens dood te maak nie en ons gaan in elk geval verjaag. Dis 'n ou wat bietjie ook moet woede sit en dink ek sit nie in 'n township. Ag nee, dis mos nou maklik. It's easy. So politics, there's a spiritual thing about the politics, things that's been said in public, people who run everything, the post and anti campaigns. Waar gaan ons daai balans kry? En ek dink dis hoekom dit so great sou gewees het. Laat hierdie conversation, ons wil hê dit moet oorspoel. Na swart en wit youth toe. Om die balans te kry om hierdie ding saam te fight. Hoe gaan ons dit doen? Jornay, wat is die verskil dat ek op my plaas, daar in my eie huis, aangeval en beseer of in baie gevalle dan nou vermoor is, met die volgende ou wat in 'n township deur iemand aangeval word en in sy huis vermoor of verkrag of wat ook al. Wat is die verskil daarin? Gewelddadige misdaad is gewelddadige misdaad. Of dit op 'n plaas is en of dit in die township is, dit is onaanvaarbaar. Absoluut onaanvaarbaar. En ja, ons in die boerderygemeenskap is ons gefrustreerd dat dit blyk dat regering nie iets doen daaromtrent nie. Maar het die persoon, die inwoner van 'n township, het hy die stem wat kan sê, maar julle val my in die township aan, maar julle Mitchellsplein, nee, die Mitchellsplein gemeenskap, die stem wat sê, julle doen niks aan die gangmoorde nie, julle doen niks aan ons word vermoor en julle doen niks nie. So dis onaanvaarbaar, of het daar is ons nie. En daarmee breek ek nie af die feit dat plaasmoorde 'n probleem is nie, of plaasaanvalle 'n probleem is. Plaasmoorde is geweldig. Die verskil daar is nie. In Mitchellsplein is daar met die straat af 'n polisiekantoor. Daar is met die straat af hulp. Jy verstaan? Ja. In die platteland is jy uitgelewer. Jy weet, ons kon al die stelsels in die wêreld in ons huis gehad het, nie. Ons het gesit en braai, ons het my skoonseun se verjaardag gevier, ons het die middag my dogter se oeyevaarspartytjie gevier. Jy's op jou gemak, jy's op jou plek. Ons is ons lewe lank daar. Jy's glad nie bedreig, jy voel glad nie bedreig nie. Niks nie. So die huis staan oop. Jy weet jy's kwesbaar in jou vryheid wat jy uitleef. En tog en dit word binnengedring, nê. Ek gee nie om wat se stelsels jy in plek gehad het nie, nê. Behalwe as my heining nou wel gewerk het, sou die alarm afgegaan het toe as iemand wou inkom, nê. Maar ons kon nie alarm maak na 'n polisiekantoor of na, ja, om hulp te ontbied, nê. Dis nie alarm, panic button uit die T is 5 minute weg nie. Nee. Ja, that's the problem. So dit, jy weet, daai aspek van plaasaanvalle, dink ek sit plaasaanvalle net in 'n kategorie van sy eie. Maar dit plaas dit nie bo enige ander gewelddadige moord nie, nê. Moord is moord, dis onaanvaarbaar, klaar. En as samelewing dink ek skuld die regering. Ek gee nie om wie's die regering van die land nie. Ek dink die regering skuld sy bevolking, wie ook al daai regering is. Skuld sy bevolking die veiligheid. Dis sy plig. Dis 'n feit. Dis sy plig. And then a last question, maybe a difficult one. If you can get those guys in a room, what will you tell them? What do you want to say to them? You know, you ask such question. Ek sou vra hoekom, jy weet, hoekom my, ek meen, ek dis alom bekend, daar was nie geld in die huis nie, daar is nooit geld in die huis nie. Daar was regtig geen rede nie. Ek het nie slegte verhoudings met enige persoon wat 'n rede sou gehad het om my te kom aanval nie. Van enige
deel van die bevolking. Ek het nie verhoudings wat enigszins onopgeloste of onaangespreekte geskille sou gewees het nie. Nee, die vraag sou wees hoekom, net om 'n begrip te kry van wat, jy weet, wat het hulle besiel om dit te doen. Ons sien baie TV-programme, goed is nou wat sê, ja, jy weet, jy sal hulle vergewe en jy sal dit en dat. Dit is mos, dis wat van ons verwag, jy weet, om te vergewe en aan te gaan. So dit sou in elk geval gewees, dis nie 'n doelbewuste ding nie. Jy weet, dis deel van my persoonlike benadering van dit gaan my nie definieer nie. As ek 'n wraak sou hou en jy weet, dan sou dit my definieer, dan sou dit it would have a lasting impact on me, it would be defining me, you understand? So those are the things that say it won't define me. So honest answer, I really have nothing to say to the guys. I would like to understand if it was possible for them to tell me why they did it. I would appreciate that. That would help me regain my peace. If I could understand why they did it. But it's very different because we all survived and we all came away with minimal scarring as far as physical scarring. But you know, as opposed to somebody who's lost their husband or lost their wife, it would need to be different. Yeah. It would be completely different. Yeah. So depends on the level of the trauma and so on. But for me, I really have nothing to say to the guys. Yeah. Really, absolutely nothing to say to them. That's good. I think that's just good. And then ek het gedink dis my laaste of ek besef nou net advice. Nee. Want jy sê dis of jy nou die buurman in die stad het wat sien, hoor jy maar, en hy sê vir jou, man, ek kan nie nou daai heining fix nie. Of jy besef, hoor jy maar, kry miskien net vir jou beams. Laat boere met mekaar praat, want ons sien dit nog steeds te veel. Ek dink kontant op plaas is 'n probleem, maar dis 'n ding op sy eie, is elke huis se besluit. Maar veral in die Weskaap. Ek was verlede jaar daar met 'n toer. Dis ontsettend baie plase, jy loop van die pad af tot by die voordeur. Dit sink eers in as dit met jou gebeur het, die extra alertness. Dat boere by mekaar kan kom en sê, hoorie maar, wees net eerlik, sê, ek kan nie nou vir my elektriek fensie, dan sit ons vir jou elektriek fensie. Jy weet, daai advice van safety. En dan wil ek ook nog steeds hoor, why are you still positive about South Africa and about farming? Rondom die veiligheid en die veiligheidsstrukture en so, nee. Ek probeer nou net die jare dink, die laat 70s, vroeg 80s, toe het ons, wat het ons genoem? Civil Defense System. Yes. Nee, dit was al wat deel van die commando's en boere is opgesit en ek kan onthou, my ouers het, ons was baie betrokke in die gemeenskapsbeveiliging van daai tyd, nee. En daar is nou nog, inteendeel, vandag nog, kanne water wat op 'n spesifieke manier gebeure is, wat daai water nou vars hou, jy weet, drinkbaar hou, basies vir ewig, jy weet. En daai kanne is nou nog daar in die skuurkamer waar my ma dit gepak het. Daar was 'n bietjie kos in die benodighede en jy weet, daar was so 'n gereedheids voorbereiding gedoen. My pa was aan die hoof van die stelsel, so die radiostelsel in die beheerkamer was in sy kantoor gewees. Die brandhoof, jy weet het, ons was baie nou betrokke by daai ding. Dit het tot niet gegaan, jy weet, in die verandering van, en in sy plek het, jy weet, die commando's is verwyder en so aan. So al die goed het weggeraak en in die leemte in het plaaswagte en goed ontstaan. Jy weet, hier met die tyd van die verkiesing en so aan en so aan. En is jou betrokkenheid net op 'n ander vlak, jy weet. Nou net soos wat ek die keuses gemaak het, dat ek gaan nie in vrees lewe en so nie. So het ek ook 'n keuse gemaak op my plaas self. Ek is nie 'n polisieman nie. Ja. So ek gaan nie wag staan elke nag nie, jy weet. Ek gaan nie patrollie ry elke dag nie en so aan. So betrokkenheid op daai vlak
is anders. Ondersteuning aan een buurman in enige tijd is ongevraagd. Ik meen, there's no question. Als hij veldbrand is, is hij daar. Ja. Als hij een probleem heeft, is hij daar. Je weet, als hij niet bij die huis is, nie, dan rij je naar zijn plek toe. Je gaan kijken. So daar's nie glad nie een vraagteken oor betrokkenheid in die gemeenschap. Maar wat zin maakt en hoe jij deelneemt aan die goed is bepalend. Die advies. Mijn ervaring nou van waar ik was, waar ik heeltemal gerust was en niet geworried was om die heining recht te maken, is nou, luister, jij zal nooit weten wanneer zoiets met jou gaat gebeuren of kan gebeuren. Dit kan met je. Dit is een slecht van onze samenleving wat ons nou in leven is. So, doen tenminste die basis goed. Doen tenminste net die basis goed, jy weet. En kyk, al is het niet voor jezelf, nie, kyk net voor jou gezin so onthalwe. Na wat kan jy doen om plek te stel. En voor mij is die balans, waar is die, op wat er vlak is my securiteitsstelsels, tot waar dit een inperking het op jou vrijheid, of op jou gevoel van gemak in jou eie werf. Jy weet, lewe jy in jou eie tronk. Dat is niet mijn leven. Nie. Ja. Dat is niet wat ik wil doen. Ik wil mijn plaats nog steeds genieten in ervaren in bedrijf. Dat is mijn eigendom, dat is mijn plek. En allemaal is welkom op mijn plek om van mij te komen keier, maar je is niet welkom om te komen inbraak op mijn vrijheid en mijn plek en mijn genot. So, nee, die basis. Doen die basis goed wat nodig is. Om jou in staat te stellen om so'n situasie te kan hanteer. Tjo, ek dink ons maak om klaar daar, maar Derek, ek dink dat jy het 'n regte doel met jou lewe. Jy weet, ek dink ons 'n plan en is, ons allemaal is nie dankbaar. Nee, en ek dink ons allemaal bid dat enige boer, elke naweek, ek vrees vir elke naweek, want jy wacht vir die maandag berigte. En ek dink, dit is niet ongelooflijk. So, ons waardeer jou en ons bid dat die Here regtig ons mense beskerm. Positief, jy weet, een mens moet positief bly. Dis om slagoffer te wees is een keuse. Ja. Ek meen, dis nie een keuse dat hulle my aangeval het nie. Ja. Maar om toe te laat dat jy een slagoffer daarvan gewees, dit bly jou keuse. Jy weet, you can rise above it. Ja. En ek het ook gehoor, in Canada groei die milies, maar net nie soos in die Riemland nie. So we're not moving. Baie dankie, Derek. Yeah, thanks, Jorne. So jy kan nog ingeskakel bly hier op Nampo Virtueel. Daar is nog baie gesprekke wat gevoer gaan word. En nog vermaak op die hoofverhoog aan die ander kant.